Goedemiddag en welkom bij jullie graad 10 gastvrijheid studiestafeldek webinar. Mijn naam is Marieke Smit en ik is die hoofonderwijsspecialist bij MPAC voor gastvrijheid studies. Om ons geen net so'n paar secondes voor allemaal om net in te schakelen op die webinar. Dank je. Goed, ek gaan weer myself voorstel. My naam is Marietjie Smit, ek is die hoofonderwijsspecialist by MPAC. En Serena Jordaan, sy is ook onderwijsspecialist by MPAC, gaan my bystaan met hierdie sessie. Baie dankie daarvoor, Serena. Ons gaan vanmiddag kyk na tafeldek, as deel van die debat ook, en as deel van die theorie van die tweede kwartaal. So, voor ons met hierdie sessie gaan begin, wil ek net deur 'n paar basiese goedjies gaan. Eerste, baie welkom by hierdie sessie, en ons hoop julle gaan dit baie saam met ons geniet. As jy na my nie kan hoor nie, dan moet jy asseblief kyk na jylle klankstelsel en sien of die volume hard genoeg gestel is. Jylle gaan automatisch gemute word wanneer jy die sessie begin, en wanneer jylle vraagies het, kan jylle dit op jylle skerm kyk, daar by die hand-icoon, dan kan jylle jylle handjie opsteek en dan kan ons jylle vraagies beantwoord. Jylle kan ook die additionele hulpbronne hier aflaai, gedurende die sessie, of jylle kan dit kry by ons YouTube kanaal waar jylle al hierdie opnames kan aflaai. Kyk ook gerus in die question box wat jylle vir my daar kan vragies vraag. Ons sal ook 'n kansie gee gedurende hierdie webinar om die vragies te antwoord en dan daar is vir jylle ook 'n e-posadres wat jylle ekstra ander vragies kan stuur na die webinar indien jylle sukkel met hierdie vak. Goed, kom ons begin met die les. Voordat 'n mens met die tafeldek kan begin, moet ons verstaan wat mise en place beteken. Heel eerste beteken dit in Frans om 'n plek te plaas. Met ander woorde, ons moet alles reg kry voordat die gaste na die funksie toe kom. En dit sal goed insluit soos die volgende. Eerste, moet jy al jou voorbereiding van die apparate doen. So met ander woorde, jou eetgerei moet afgevry word, mooi blink gemaak word, jou breekware moet skoon gemaak word, die glasware moet gestoom word of afgevry word, die linne moet mooi skoon wees en uitgehaal word uit die stoorkamers. En dan moet ons ook die voorbereiding doen van die omgewing of die restaurant self. Met ander woorde, dit gaan beteken, ons moet die ligte aansit, ons moet die ligversorger aanskakel, die musiek moet ons opsit, die vensters moet ons oopmaak en dan ook die vloere moet gevee word, sodat alles mooi netjies en skoon is voor die gaste kom. Ander voorbereidings wat ons ook sal doen voordat die gaste kom is byvoorbeeld die blomme. Al die rangskikkings of die tafelversierings moet gereed wees. Die pepermeelietjies en ander sause en bykomstighede wat ons op die tafel sit sal ook voor die tyd gevul moet word en skoongemaak moet word en reg moet wees vir die tafels. Dan ander goedjies ook is soos byvoorbeeld die tafelnommers met jou spyskaart en al die ander goed wat op die tafel gaan kom. So daar is twee soorte mise en place wat ons kry, so neem kennis daarvan asseblief. Die eerste is die openings mise en place en dit beteken alles wat ek nou genoem het voor die funksie. So ander woorde, voor die gaste kom moet ons instap, ons moet die ligte aansit, die voorbereiding van die omgewing doen, al die apparate reg kry en dan ook die ander bykomstighede vir die dek van die tafel. Dan, wanneer die funksie totaal en al afgehandel is en die gaste geloop het, dan het ons 'n afsluitingsmise en place. Dit beteken alles wat ons dan na die funksie gaan doen om die plek dan weer reg te kry vir die volgende funksie. Met ander woorde, na die funksie, dis alles in ek wil sê in reverse van wat ons nou net gesê het met die openingsmise en place. Dan, baie belangrik is 'n cover. Die leerders weet gewoonlik nie wat 'n cover beteken nie. Nou, hierdie vraag word baie in eksamens gevra, so neem asseblief kennis daarvan en maak seker jy verstaan wat is 'n cover. 'n Cover is nie net 'n prentjie of 'n tafel wat jy dek met al jou gedekte plekke nie. Dit is een gedekte plek vir 'n gas op 'n tafel. Met ander woorde, dit gaan soos hierdie prentjie lyk. Een gedekte plek vir 'n gas op 'n tafel is 'n cover. En dit word ook gewoonlik gevra in jou praktiese lesse, as ook die pad waar jy dit moet teken. So met ander woorde, dit is nie die hele tafel nie, dit is nie jou sout en peper en spyskaarte en alles nie, dit is net een gedekte plek vir een persoon. Dit is 'n cover. Nou, ons kry verskillende soorte covers. Daar is drie soorte wat ons nou gaan bespreek, en dit is die à la carte cover, die table d'hôte cover en ook die ontbyt cover. Nou, jylle sal sien hierso, as jy kyk na die à la carte, ek onthou dit so, dit is gewoonlik vir funksies, soos byvoorbeeld
spysvaarte by die Wimpie. Ons meeste van ons het al by die Wimpie of by die Dros of so geëet. Hulle gee vir jou 'n kaart, 'n spyskaart en jy kan kies wat jy wil. Jy wil eet. Met ander woorde, hulle weet nie wat jy voor tyd gaan bestel nie. En daarom onthou ek dit so, hulle gee ons 'n kaart of 'n spyskaart, à la carte. As julle sien ek het hom daar rooi gemaak. Dan weet ons nie wat die mense gaan bestel nie. So, hulle sit net 'n mes en 'n vurk en dan sal hulle die cover aanpas na gelang van wat die persone bestel het. So, dit is die à la carte cover. Dan as ons na die table d'hôte kaart kyk, ons cover kyk, dan gebruik ons dit in 'n vasgestelde spyskaart. So met ander woorde, byvoorbeeld 'n troue of 'n funksie wat reeds die spyskaart vasgestel is. Met ander woorde, die gasheer of gasvrou het reeds besluit wat gaan ons eet op hierdie funksie en dan word die cover dienooreenkomstig gedek. As julle byvoorbeeld hier gaan kyk, sal julle sien daar is verskillende messe en sop en vis en die hoofgereg en dan die nagereg. Dan word ons kan eintlik lees daarsof wat ons gaan eet en ek onthou dit so met die tafel, tafelhout, die tafel is klaar gedek. So ons het nie nou 'n keuse van wat ons wil hê nie. Ons moet eintlik maar vat wat vir ons gegee word. So dis dalk 'n manier vir jou om dit ook te onthou. Dan die laaste ene is die ontbyt cover en hierdie een is eintlik baie maklik om te identifiseer. Die rede daarvoor is jy gaan gewoonlik pap of yoghurt of so ietsie hê of vrugte wat jy gaan eet vir ontbyt. Saam met jou miskien bacon en eiers of borsies of wat ook al hulle vir jou gaan bedien by die ontbyt en daarom sal jy dan 'n lepel hê met jou hoofgereg mes en vurk of ontbyt vurk en mes en dan ook 'n koffie koppie daar. So dit dui dan vir jou aan dat dit 'n ontbyt cover is. Goed, voordat ons verder gaan, wil ek net gou hoor as daar enige iemand is, Serena, wat dalk 'n vraag wil vra, dan kan ons nou hulle antwoord oor die cover en oor die verskillende covers. Is daar enige iemand met 'n vragie? Dit lyk soos Caitlin. Okay, sy het haar hand afgehaal. Nee, dan is daar nie verder enig iemand nie. Goed, dankie Serena, dan kan ons aanvang. So, nou gaan ons kyk na die bedieningskante. En dit is belangrik om hierdie ook te verstaan. Ek weet hierdie is 'n webinar, so ek wil hê jy moet graag met jou hande vir my dieselfde doen. So kyk maar op my skerm waar jy my kan sien. So maak asseblief vir my so met jou hande sodat jy hierdie kan onthou. So aan die linkerkant sal jy sien dat daar 'n B is. As jy mooi kyk, sal jy sien hy maak 'n B. En aan jou regterkant is die D. So as jy daar kyk, aan die regterkant is jou D. So nou gestel hierdie is 'n gas wat aan die tafel sit. Dan sal hierdie die tafel wees. So as ons nou daai in gedagte hou wat ek nou vir jou verduidelik het met die B en die D aan die verskillende kante, dan sal ons weet dat die drankies word altyd aan die regterkant bedien want dis D vir drankies as jy kyk op jou hand. En aan die linkerkant sal ons dan die brood en die rekening bedien wat gewoonlik jou papierwerk is. So die B, brood en pil in Engels. So dis die verskillende kante wanneer ons die cover gaan dek om van nota te neem of notisie te neem sodat jy weet waar moet alles presies op die cover kom. Veral wanneer jy jou pad gaan doen om jou tafel te dek. Dan hoe gebruik ons die eetgerei? Nou baie mense raak te mekaar wanneer hulle gaan uit eet en hulle wil weet hoe moet ons nou begin eet en wat moet ons eers te gebruik? Hierdie is 'n baie maklike manier om te onthou. Wanneer hierdie jou cover is, dan werk ons altyd van die buitekant na die binnekant. So gestel daai is die gas wat daar sit en jy gaan jou hande klap van buite na binne toe. So jy klap jou hande van buite na binne toe of jy kan so maak. As jy op my skerm kyk, dan kan jy van buite na binne toe eet. So ons eet altyd van buite na binne toe. En dit gaan beteken dat ons dan wel hierdie eetgerei aan die kante eerste sal gebruik met die eerste gang. En dan die in die middel aan die tweede of vir die tweede gang sal ons dan daarna gebruik. Ek sê weer ons gaan dan van buite na binne eet. Met ander woorde hierdie twee eetgerei gaan ons eerste gebruik en dan daardie twee vir die volgende gang en dan vir die volgende gang gaan ons daai gebruik. So dis maar net die manier hoe ons onthou
waterkant en hoe werk die eetgerei van die cover. Dan, as ons kyk na die cover, en hierdie is iets wat julle spesifiek gaan moet doen nou vir die pad, moet julle covers dek of julle tafels dek vir 4 gaste. En hierdie is natuurlik die graad 10 spyskaart wat ek gebruik het, sommer om julle te help daarmee. So ons gaan altyd die spyskaart moet lees om te sien watter gange is daar en dis natuurlik die toets wat ons met julle doen tydens die pad. Ons gee vir jou die spyskaart en jy moet sê hoe dek ek hierdie cover of hoe dek ek hierdie tafel vir hierdie spyskaart. So dis eintlik wat ons toets tydens die kelner pad. Nou gestel hierdie is die gas wat aan 'n tafel sit, dan sal ons die onderbord en die klein bordjie plaas sodat ons spasering mooi kan kry. Daarna gaan ons dan kyk watter eetgerei is nodig om hierdie spyskaart te kan bedien. So, ons sal begin daar. Ek sit hulle maar so lank daar in die entree, mes en vurk, want ons gaan eers die hors d'oeuvres eet of dis eerste gang en dit is 'n hoenderkrep met heuning en mosterdsous. Nou vir die van julle wat nie weet nie, 'n krep is 'n pannekoek en dit sal dan gevul wees met hoender en heuning, of heuning en mosterdsous met die hoender. So in daai geval kan ons dan 'n entree mes en vurk gebruik wat voldoende is vir hierdie gang om te eet. Dan die volgende gang op die spyskaart gaan die perske sorbei wees. Nou 'n sorbei is gevriesde yswater of gevriesde basis kan mens maar amper sê, vloeistof waar ook partykeer by likeurs of so of alkohol bygevoeg word. Nou dit word gewoonlik gegee om die palet skoon te maak voordat ons na die hoofgereg toe gaan. En hierdie kan ons bedien met 'n lepeltjie. So ek persoonlik verkies om die lepeltjie saam met die sorbei te bedien, maar 'n mens kan dit ook hier sit aan die regterkant omdat meeste mense regs is, gaan ons altyd dek vir regshandige mense. Ek weet in die vorige webinar was daar 'n vraag oor indien 'n persoon linkshandig is. Ons gaan die cover altyd dek vir regshandige persone en hulle sal maar net hulle eetgerei met omdraai. So ons kan nie altyd voorsiening vir almal maak nie. En die tafel moet presies dieselfde lyk. So net om daai vraag ook te antwoord wat ons gereeld kry. Dan die volgende ding wat ons gaan doen is ons hoofgereg. En dit gaan dan wees daar. So in hierdie geval wil ek net gou weer sê, ek het nie die sorbei lepel daar gesit nie, want ek gaan hom saam met die sorbei bedien wanneer ek die sorbei bedien. Goed, dan is ons by die hoofgereg. So daar's die hoofgereg se mes en dan ook die vurk. So julle kan sien ons begin van buite na binne. En dan daarna het ons nagereg waar ons dan ons vurk en ons lepel gaan sit aan die bokant van die onderbord en baie mooi gespasieer. Julle sal sien ook altyd hier van die kant af moet hy 2.5 cm gelykende lyn wees en dan ook daar tussen jou eetgerei. Sal julle ook sien die spasierings is presies dieselfde, so dit moenie skeef wees of nie presies dieselfde nie. Die presiesheid van die cover is baie belangrik, jou spasiering. En dan het ons nou ons lepel en ons vurk, ons dessertlepel en vurk vir die nagereg. En dan is ons nou nog nie klaar nie, want ons moet altyd ietsie saam met die kos drink. In hierdie geval sal ons wit en rooi wynglase opsit. Nou, as julle mooi gaan kyk, die wit wyn gaan by die hoofgereg se mes wees, gelyk met die vurk. As mense 'n lyn trek daar, dan kom die steeltjie van die wit wynglas daar, presies daar. En dan gaan ons die rooi wyn in 'n 45 grade hoek sit daarsof so of agtertoe na die regterkant toe of 45 grade na hierdie kant toe. Dit is dan die korrekte plasing vir die glase. Dan is ons cover nog nie klaar nie. Baie van die leerders vergeet partykeer om al die bykomstighede op die cover te sit. Byvoorbeeld jou bottermes wat ons dan hier op die klein bordjie gaan plaas. Baie belangrik en dit word baie vergeet. So maak seker jy het al die eetgerei vir die gas om sy ete te kan geniet. En dan natuurlik ook 'n servet. So in hierdie geval is ons cover dan nou volledig vir die graad 10 pad, soos hierdie spyskaart wat ons dan wil bedien. So kyk net weer, ek herhaal, aan die linkerkant kom die brood, aan die regterkant kom die drankies. Julle kan nou baie maklik sien hoe maklik is dit om dit dan te onthou en dit te korrek te dek. Goed. Kom ons kyk nou weer na die bediening. Ons gebruik die gas wat weer aan die tafel sit. En dan het ons aan die regterkant altyd die drankies wat ons bedien en dit sal wees wyn of selfs whisky of brandewyn wat hulle bestel of so alle drankies en dan aan die linkerkant het ons die brood en die slaai en as jy gaan kyk altyd maak seker dat jy daai weer net so hou vir jouself om te onthou en dan seker te maak dat jou drankies aan die regterkant is en jou
broodboekie en kleinboekie aan die rechterkant, ach, aan die linkerkant is, want dan word aan die rechterkant vir die cover. Kom ons net so 'n bietjie hersien, die brood kom dus vir die linkerkant, ons het so gesê, en dan ook die slaai kom aan die linkerkant, want dit word in die kleinbordjie bedien, en dan het ons natuurlijk die wijn, so as dit rooi wijn is, in hierdie geval, dan sal dit oor die rechterskouer bedien word, jy kan sien, daar is die glase, en dan ook, dan ook ons koffie, sal dan ook aan die rechterkant bedien word, want dit is drankies, soos het ons daar gesê, die thee, op oor die rechterkant van die skouer. Goed, ek wil vraag op hierdie stadium of daar enige vraag is, dit is eintlik baie makkelijk om die cover te dek, as jy hierdie goedjies mooi verstaan. So as daar enige vraagies is oor die cover of oor die bediening of die pad, dan kan ek dit sommer nou vir julle antwoord asseblief. Maritjie, kyk net gaan die question box, daar was 'n vraagie gewees. Goed, ek sien daar in die vraagboksie, is daar vraagie oor uit hoeveel sal die pad tel. Nou, jou pad is gewoonlik uit twee afdelings. Jylle gaan een voorbereidingsdeel hê, wat gewoonlik in graad 10, 11.1 is, en dit is die skriftelike voorbereiding wat jylle gaan doen. Dit tel uit 25 punte. En dan gaan jylle natuurlijk die tafel moet dek, die dag waar jou goedgekeerde assessor, en maak asseblief seker, dit moet een goedgekeerde assessor wees, anders gaan jou padpunt nie aanvaar word nie, dan gaan jy die tafel dek vir 4 mense, en neem ook asseblief hier kennis, dit is nie een cover nie, daar is baie van die assessors wat net een cover toelaat, hulle moet asseblief vir 4 mense dek, so dat ons ook na die lyne kan kyk, en al die goedjies van die glase, enzovoort. So, dan dek jy op die dag vir ten minste 4 gaste, en dit tel uit 75, om net die vraagie te antwoord. Goed, as daar nog vraag is, kan ons nog antwoord. Dan nog enige vraagies. Daar is weer een in die question box. Goed, hulle vraag is ook, can you maybe talk a little bit English if it's possible? We did do this webinar in English last week, so you are welcome to download it from our YouTube channel. But yeah, they just ask, I'm just going to repeat this English question, or the previous question in English. So the question was, how much does the PAT count, the marks? So I said to them, there's a written preparation, which will count 25% of the 100%. And that is a written preparation that you need to do before the PAT actually happened. And then on the day of the PAT, you need to lay the table for at least 4 people or 4 guests, not only a cover, but take note, 4 people, and then you will be assessed on that day. And that practical assessment will count 75 marks of the 100 for the first PAT. Okay, as daar nog vraag is, is nog vraag. Daar is een vraagje wat vraag, as een mens vis bestel, waar sal die vark en mes gedek word? Goed, ek gaan gauw teruggaan na die cover toe. Ons gaan net gauw heel terug, daar is een vraagje, waar sal die vis gedek word indien ons vis bestel? So, ons het gesê, jy eet van buiten af na binnen toe. So, veronderstel, ons het nou een visgereg hier gehad, dan sal dit ook aan hierdie kant kom. So, dat die vismes sal aan hierdie kant kom, en jou visvark sal aan die kant kom. Maar onthou asseblief dat het altyd afhang van die rest van die spyskaart. So kom ons vat byvoorbeeld, jy het sop en vis en 'n hoofgereg wat bedien word. Dan sal ons soplepel hê met jou vis dan, en dan jou hoofgereg en dan jou nagereg. So alles gaan afhang van die spyskaart wat hulle vir jou gee. So mens moet dit net mooi kan lees, en dis ook om hierdie so belangrike les is vir die kinders, vir die pad, want as jy hierdie kan lees en verstaan, en jy kan precies weet waar al die eetgereik kom op die cover, dan gaan hulle dit baie makkelijk vind. So, my raad aan al die assessors en aan die onderwijsers en ook aan die leerders en hulle ouders, is om hierdie te oefen. Ons het ook een A3 papier, want ek weet, allemaal het nie altyd hierdie eetgereik nie, wat beskikbaar is om hierdie goed uit te knip die eetgereik, en dan kan jy oefen daarmee. So, jy is ook welkom om dit op ons Facebookblad te sit, byvoorbeeld, ek herinner julle ook aan die Facebookblad, so jy moet hierdie gebruik
sodat ons vir jou kan help. Met ander woorde, jy kan byvoorbeeld daai goedjies uitknip, lamineer dit en gebruik dit om te oefen. En as jy nie seker is nie, vat 'n spyskaart wat jy geoefen het, neem 'n foto, dek jou cover, neem 'n foto, sit dit op Facebook en ons kan vir jou kommentaar lewer. So daar's altyd sulke maniere waar ons julle kan help om julle op die regte pad te kan kry met hierdie, want mense is maar bietjie onseker waar alles moet kom. Ek hoop dit antwoord daai vraag. As daar nog vrae is, dan kan ek nog antwoord. Is nog 'n vraag wat vra waar sal die brandewynglas geplaas word? Goed, die vraag is waar sal die brandewynglas geplaas word? Ons sal dit nie op hierdie stadium op die tafel sit nie. So as dit bedien word of bestel word, dan sal die die kelner dit kom bedien vanaf sy skinkbord oor die regterskouer. So dan sal dit ook by die gas neergesit word vanaf die regterskouer. Goed, as daar nog vrae is, kan ek ook help. Daar was nog 'n vraagie wat gevra het, moet al vier covers gebruik word of moet ons net een kies? Goed, ek verstaan nie lekker daai vraag nie. Hulle vra of al vier covers gebruik moet word of moet ons net een kies? Ek verstaan nie lekker wat julle daar vra nie, as hulle net vir my mooi kan verduidelik. Ek weet nie of dit dalk is met die pad nie. As ek dalk nou kan aflei, dit is die antwoord of die vraag, dan beteken dit seker moet hulle al vier covers gebruik op die dag van die pad. Nou in impak se geval gebruik ons rolspel. Dit beteken dat daar nie fisies gaste is nie, maar ons speel asof daar gaste is en dan gaan jy moet die tafel dek en die wyn bedien. Alhoewel jy nou nie wyn in die glas het nie, van jy steeds die bottel moet vat en moet bedien soos wat jy sou bedien het as daar gaste is. As dit dalk die vraag is wat hulle vra. So of ons moet ook sê ons dek af, dan gaan ons ook al vier die kamers afdek, of as ons die brood bedien, gaan ons vir al vier die gaste brood bedien uit jou mandjie uit oor die regte skouers en swaan. So ons gaan rolspel gebruik om die pad te assesseer. Hoop dit antwoord die vraag. Goed, dan was hier nog 'n vraagie, waar kan ons die A3 oefenblad kry om uit te knip en te lamineer? Goed, die A3 bladsy sal ons vir julle beskikbaar moet stel op daai selfde links waar julle die goedjies kan aflaai. Indien dit 'n probleem is, sal hou net my Facebook bladsy dop, dan sal ek daar vir julle aanduiding gee waar ons dit kan beskikbaar stel. So, ons sal dit vir julle dan beskikbaar stel op 'n manier. Ek dink op dieselfde link, maar ons sal terugkom na julle toe op die Facebook bladsy om net te sê waar presies dit gedoen word, of julle kan na akademie@impact toe daai e-posjie stuur en dan kan ons dit ook vir julle aanstuur. So asseblief gebruik gerus daardie hulpmiddels wat ons kan vir julle voorsien of hulp wat ons vir julle kan verleen met die vak. Kan nog vragies is? Die vraag van die cover, verstaan die leerders, so daai is reg. Dan is daar nie meer enige vak spesifieke vrae op die stadium nie. Goed. Baie dankie Serena vir jou hulp met die vragies en die inskakel van hierdie webinar. Ons is nou klaar aan die einde van hierdie les en as daar enige vrae is, wees asseblief gereed om vir my vrae te vra of te stuur sodat ons julle kan help as daar enige onsekerheid is. Julle het al die hulpmiddels, die studienotas, kyk asseblief weer daarna. Kyk na jou caps, wat jy alles doen vir hierdie hoofstukke in jou hoofhandboek. En vir die kwartaal. Maak ook gebruik van hierdie webinars. Ons gaan nog 'n paar van hierdie aanbied en dan ook die guided learning. Maak seker jy kom daar en jy vra ook 'n paar vragies daarso. En dan gebruik natuurlik ook asseblief ons Facebookblad. Julle is altyd welkom om daar vir my 'n paar goedjies te post. Ek het gesien daar's een of twee mense wat begin kook het vir die tweede kwartaal, so asseblief deel julle foto's sodat ons kan sien wat maak julle. En dan as jy nie by Impact geregistreer is nie, jy is altyd welkom om vir ons 'n e-pos te stuur na info@impact.co.za sodat ons enige vrae vir julle kan antwoord. En dan bring hierdie ons aan die einde van hierdie webinar. Baie dankie dat julle ingeskakel het. Ek hoop dit het vir julle 'n bietjie gehelp en ja, asseblief vra vragies as julle enige vrae het oor die vak. Ek help julle graag. Sterkte en hard werk vir hierdie kwartaal. Totsiens.